Goeiedag en baie welkom by die Afrikaanse nuus vanaf The Grove winkelsentrum waar die uitsas binne enkele ure gaan plaasvind. In die nuusbulletin Bram Magotsi het met sy eie sluipmoordaanval opgestel en die Hooggeregshof in Johannesburg het beveel dat die regering sy nasionale werkplan moet instel. Die polisie het die dienste van 'n ballistiese kenner ingespan om die aanval op die omstrede sakeman van Noordwes, Bram Magotsi, te ondersoek. Hy beweer dat hy maandag aan die teiken van 'n sluipmoordaanval in Vosloorus aan die Gautengse Oosrand was. 'n Rooi Chevrolet sedan is by die Vosloorus polisiekantoor gefynkam. Hoewel daar minstens 11 koelgate in die voertuig is, het Magotsi ongedeerd van die voorval afgekom. Die polisie sê vermoedens dat die aanval moontlik opgestel is, word nie uitgesluit nie. Die Hooggeregshof in Johannesburg het beveel dat die regering sy nasionale werkplan moet instel om vreemdelingehaat in die land te bestry. Die hof het uitspraak gelewer ten gunste van die burgerregte groepe wat die omstrede politieke party Operasie Dedula in die hof uitgedaag het. Die hof het bevind dat die groep se onlangse optrede by openbare hospitale, klinieke en skole onwettig was. Die groep het onder meer geëis om mense se identiteitsdokumente te sien voordat hulle dienste kan bekom. Die onafhanklike verkiesingskommissie is gereed vir aanstaande jaar se plaaslike regeringsverkiesing wat na verwagting op die eerste Woensdag in November of dan die 4de November gehou sal word. Daar is tans 508 politieke partye in die land geregistreer. Die OFK se adjunk hoofverkiesingsbeampte, Masego Shibiri, sê die kommissie verwag om selfs meer partye te registreer in aanloop tot die verkiesing. Kiesers sal steeds met pen en papier stem aangesien daar nog geen sprake is dat dit 'n digitale verkiesing sal wees nie. Die omstrede kommissaris van die onafhanklike verkiesingskommissie, Nomsa Masuku, sal nie weer aangestel word nie en Joyce Petsu is intussen in die pos aangestel. Masuku is in Julie verlede jaar in hegtenis geneem op klagtes van korrupsie nadat sy glo Standard Bank uit 1,2 miljoen rand bedrieg het terwyl sy by die bank in diens was. Die Universiteit van Pretoria sê hy is in kennis gestel dat die Nasionale Onderwys, Gesondheids- en Geallieerde Werkers Vakbond NAHO môre 'n optog by die universiteit gaan hou. Die optog sal na verwagting by die studentesentrum op die Hatfield kampus begin. Die universiteit sê hy respekteer die reg van georganiseerde arbeid om 'n betoging te hou. Daar is egter gebeurlikheidsplanne in plek gestel om ontwrigting by die universiteit te minimaliseer. Dit is die Afrikaanse nuus. Ons hoop jy het 'n lieflike aand verder. Hou ons sosiale media platforms dop vir meer oor die uitsa Afrikaanse musiektoekennings.